goeie dag. Vandaagse video is sommer heeltemal anders. Ons het uitgerij hier na die lieflike Ceres omgeving toe, waar het die laaste 24, 36, 48 uur verskriklik lekker gesneeuw het. En ek wil net hierdie kamera so bietjie deur draai. En verskoon maar die bewe en die agtergrond en die raas en sovoorts. Maar dit wys nou maar net vir jou hoe die mense speel en die sneeu geniet. Ten spyte van die coronavirus en die siektes en die ekonomie. En al die lelik wat tans aangaan. Dan kom maar iets soos hierdie en die Here bless ons met reën en sneeuw, soos wat hy nog altyd doen. Hy kom deur op die snaakste en onvoorspelbare tye en hy bless ons. En vandag maak ons klaar as deel van ons dagstuk leesprogram met Lukas, die laaste hoofstuk in Lukas. En dit is waar Jesus opvaar na die hemel toe, onder andere, en vir ons nuwe hoop gee. Sien, want na dit word die Heilige Gees vir ons gestuur. En hoe amazing is dit, dat ons net kan aanhou vashou en glo in Jesus, en opgewonde raak deur dit wat hy vir ons gedoen het. Net soos hierdie sneeu, laat het my terugdink aan dit, dat ten spyte van alles wat aangaan om ons, kan ons nog steeds die lewe geniet. Jesus het opgevaar, hy sit aan die regterhand van God Almagtig, en hy gee vir ons 'n splinternuwe lewe, 'n splinternuwe dag. So, ek hoop julle is warm, waar julle is, tong in die kies, want hierso is het bitter koud, en ek daag jou uit, asseblief, as die lewe moeilik raak, as die tyd moeilik raak, daar is nuwe hoop. Daar is 'n nuwe seisoen wat gaan aanbreek in jou lewe. Net soos wat Jesus moes weggaan van sy geliefdes, sy mense, sy disippels, om vir ons 'n nuwe seisoen te skep. So bid ek en ek vertrou dat jou en jou gesin en jou geliefdes 'n nuwe seisoen sommer spoedig om die draai is. God bless.